In hierdie week se Torah portion leer ons meer van koning Saul. Koning Saul was die eerste koning wat Israel gehad het. Israel wou nie net 'n koning hê soos Vader alleenlik nie, maar hulle wou 'n menslike koning gehad het. En so het Vader toe vir Samuel die profeet gesê om te gaan om 'n koning te gaan soek. Maar Vader het al reeds geweet wie hy as koning wou hê. Die mense het aanhou vra vir 'n koning en Samuel was die profeet. Hy was baie lief vir Vader en hy het na Vader toe gegaan en gevra dat Vader vir hom sou wys wie die volgende koning moes wees. So het Vader toe op 'n wonderbaarlike manier vir Samuel gewys wie die koning sou wees. Saul was baie mooi. Hy was ook baie groot en baie sterk. So het Samuel toe gegaan en olie op sy kop uitgegiet. Dit was 'n teken dat hy die koning sou wees. Toe hy as koning aangestel was aan die begin, was Saul eintlik baie bang, maar later aan het hy gewoond geraak daaraan. Ons sien in Saul se lewe hoe hy aan die begin geluister het vir Vader en wat Vader gesê het, maar later aan sien ons hoe Saul eintlik baie ongehoorsaam begin raak het. Hy het sy eie kop gevolg en sy eie besluite geneem. Hy het nie regtig na Vader toe gegaan en uit sy hart uit jammer gesê vir dit wat hy gedoen het nie. En so het Vader toe besluit om die koningskap van hom af weg te neem. Samuel het kort vir Saul gewaarsku, maar nog steeds het Saul nie geluister nie. Op die ou einde van die dag het Saul sy koningskap verloor en Dawid het as koning by hom oorgeneem.